Hey, hartelijke goeienaand aan allemaal hier teenwoordig. Ons is baie blij, jylle kon jylle weg oopsien om bij ons aan te sluit vanavond. Dis oom Bochum hier. As jylle ouwens net so lang naar die website wil gaan, bochum.co.za, een klomp van dit wat ek vanavond oor gaan gesels, is op my webteiste daar so. Die eerste ding wat ek so vluchtig vir jylle ouwens wil laat weet van, ek is weer rikkie teruggenoem dat ek met een farmaceutische groep maatskapie gesels wat betref allerhande goed dat ek op die webwerf wil sit en hulle was baie inskikkelijk gewees en het my geaankommodeer met een klomp goed. Specifiek die Rethink producte. Nou, Rethink gaan ek met een knipoog moet sê, want dit is nou een van die goed wat ek snaaks nou vanavond wil aanraak. Hulle producte mag ek glad nie op Facebook adverteer nie. Ek sal net nou daarby kom, maar dit is beskikbaar op die webteiste, soos ek sê by bochum.co.za. Maar miskien net eers op een ernstiger noot voordat ons soen toe gaan. As gevolg van die deure wat nou oop is, en tot ons beskikking is as trop bochumjane, het ons dan nou toegang tot een paar goed wat in jou huis behoort te wees te midde van die pandemie. Nou, op hierdie stadium beleef ons die derde vlaag en dit is baie, baie erg. Die eerste vlaag, denk ek het mense, maar dit met een knipje sout geneem, teen vlaag 2 het jy al mense na by jou, of geweet van mense na by jou wat het het, en teen vlaag 3 kan jy al begin tel hoeveel van julle het mense afgestaan, wat jammer is. Baie hartseer. So, daar is sprake van een vlaag 4, maar dit is nou nog ver in die toekomst, hopelik oorwin ons om hierdie vlaag. Nou, ek ken een vriend, wat een vriend ken, wat een dokter is. Kom ons noem het so. En in die gesels met die COVID dokter, het hy genoem dat daar 4 bestanddele is, of 4 goed wat in jou huis moet wees vir die symptome. So selfs as jy COVID het, maar jy het hom nie vreselik erg nie, is die 4 goed wat jy behoort te hê: niacin, vitamine C, vitamine D en dan zink natuurlijk. Die 4 is natuurlijk makkelijk bekombaar. Sodra jy natuurlijk erger symptome beginne kry, is dit tyd om by die dokter het draai te gooi, want dan beginne ook kyk na antibiotika en goed wat hy op voorskrif gaan moet kry. Wat die 4 aan betref, ek het nou nie vandag daarby uitgekom nie, want ek was woes bezig om die Rethink producte op die website te laai vir julle ouwens, maar ek beplan om te kyk of ek daai van ons kan by mekaar sit. Dis nou die 4, die niacin, die vitamine C, vitamine D en zink. Tegen een goeie prijs, as hy uit elke pakkie kan opmaak daarvan, denk ek het sal nog allemaal baat. Ek het so vinnig gaan kyk, prijsgewys, lyk het vir my, is ek so 60 van elk, 60 kapsules van elk, so met ander woorde, dit is een enkel persoon dosering vir 2 maande. Lyk het vir my, as kyk na rondom R530, wat seker nie te sleg is nie, dit is oor R265 per maand per persoon. Dan, ja, soos ek sê, ouwens, hy is redelik beskikbaar, maar ek wil kyk of ek nie vir ons trop die goed kan by mekaar sit en dan op die website beskikbaar stel, so dat jy hom net kan bestel en jy hoef nie uit te gaan nie. Ek lever hom vir jou af, ek gebruik die courier guy mos. Om tot daai punt te gekom het en dan ook om die Rethink producte op die webteiste te kon kry, moes ek natuurlijk die maatskapie gebruik. Die maatskapie is Oom Bochum Pty Limited. Soos ek sê, dit maak vir ons baie deure oop en ek glo ons, daar is genoeg van ons om een verskil te maak so dat die oude teen een afslag kan kry. Daar moet net natuurlijk genoeg mense wees wat help koop, dan maak het vir ons die moeite waard. Die ander product wat julle ouwens sal sien sommer op die hoofblad, sy tans, is een product met die naam van Oxyboost. Ek het nou die cilinder hier by my, of die houwer. Julle sal sien, hy is ook op een baie goeie prijs beskikbaar, ek dink is R329 tans. Julle kan meer lees oor hom daar so.
Ek het net 'n beperkte aantal van hierdie beskikbaar op hierdie stadium 10 eenhede, so julle ouens moet maar spring. Dit gaan regtig 'n first come first serve ene wees. Lees maar gerus meer oor hom op die webwerf self. Ons sal kyk of ek hom op 'n stadium kan adverteer op Facebook, hoewel ek dink amper hy resorteer miskien dalk ook onder die produkte wat jy nie mag adverteer op Facebook nie. Dit bring my tot by die volgende punt. Daar is 'n klomp van julle ouens wat gevra het vir die, en ek gaan nou met 'n knip oog dan, elke keer as 'n knip oog, dan weet julle, okay, dis waarvan ek praat. Dit is 'n uiters suiwer, ek wil nie sê, wat sal ou dit nou noem? Dis nie aapdwak aftreksel nie, dis nie papegaai slaai aftreksel nie, weet iemand het dit, shaks, iets anders genoem wat ek nou wrachtig nie kan onthou nie. Maar in elk geval, gaan kyk op die website, daar is een groot reeks, ek denk amper al 16 producte wat ek gelaai het vandag, op die webwerf van die producte. Nou, omdat die specifieke product in Amerika verskil, die wetgeving verskil van staat tot staat in Amerika, wat dit die product aan betref, het Facebook net gesê, that's it. Hulle laat nie toe dat hy enigszins die goed adverteer op Facebook nie. Die wetgeving verskil van staat tot staat, en omdat ons nou een klein ou landjie is, die buite somewhere, moet ons nou maar net daarby inval. Die product is wel wettig in ons land. En ons ek het regtig baie rondgesoek en dit wat beskikbaar is, is regtig die beste wat ek kon kry. In teendeel, dit word onderskryf deur die CRI. So dit is regtig ontsettende goeie produkte, ouens. Gaan loer daarso, hulle het olies, hulle het kapsules, hulle het tees, en daar selfs shots. Selfs shots as hy ook regtig wil. White and Sight, groot verskeidenheid van, so ja, julle ouens het gevra, ek het geluister en ek het gaan soek na 'n verskaffer wat ek mee happy is, en daar sê, daar is keuses vir Afrika, laat waai ouens bestel, gooi om, is reg vir julle. Ok, dan, kom ons loer vannacht die, soos ek sê, ek wil net afsluit met die poppy wette, nou die is daar ook. Ek lach maar net, want elke tweede ou like het vir my op Facebook het besluit, hoor jy nie, hy gaan, for some strange reason, het iemand fake news geplaas en die rest van die administrators op Facebook is achter die ou aan. As jy jou Facebook post raak sien, wat vir jou vraag dat jy moet toestemming gee om aan een groep te behoort, al dan nie. Ek denk as gewoonlik 2 standaard vraag wat gevra moet word. Ignoreer dit asseblief, ouwens. Die poppy wet het rarig niks met Facebook uit te waai nie. En teenoor, as hy nou kyk na poppy, dan denk ek onmiddellik, is amper soos Mossie en Baas destijds, toe ek nou klein was, die Mossie en Baas boeke gelees, hierdie klink vir my baie soos poppy en Facebook. Dit is heel moontlike laerskoolboekie. Nou, net om julle ouwens die idee te gee, poppy ne, staan vir the protection of personal information. En dis precies wat het oorgaan, die wetgeving self, is bloot dat jy moet toestemming kan gee, verleen, of dan nou tenminste ingelig word, wanneer jou persoonlijke details gebruik word. Nou in die geval van Bochum, bijvoorbeeld die website. By bochum.co.za sal julle ouwens sien, reg aan die onderkant van die website, is daar dan nou, word een Bochum verskaffer, daar is een Terms and Conditions link, en dan die derde link is die Privacy Policy. Sou jy nou door die Privacy Policy blaai, dan gaan jy sien, dat ek natuurlijk, as jy iets op die website bestel, gaan ek vir jou vraag, naampie, vanniekie, adres, e-mailadres, selfoonnummer. Nou die goeiekies het ek natuurlijk nodig, om die product by jou uit te kry, ouwens. Nou, aan my kant natuurlijk beloof ek dat ek het nie sal verkwansel aan een derde partij nie en alles wat daarmee saam gaan. Groot Wawa Legal Talk, lang document, gaan klik op om gerus. Ek het in teendeel, een verder gegaan, sodra jy check-out toe gaan op my website, as jy iets sou bestel en jy gaan klik op check-out, dan kom jy weer voorbij, dan verduidelik ek daar asof jou, baie kortliks, die inlichting wat jy nou vir my gee op die bladzij, naampie, vanniekie, adres waar ek moet aflever, het ek nodig om die product vir jou af te lever. Het is so makkelijk as dit. Natuurlijk sal ek dan nou van my kant af onderneem om die inlichting
vertrouwelijk te hou en het niet te laat uitlek nie. So dis die poppiewet. Nou, ek sê amper hoe die moer, want regtig ek voel so, ek verstaan nie lekker hoekom die ouens, ek kry die kloutjie by die oor wat Facebook aan betref. Want dis nie persoonlike inligting wat enigszins aan Facebook verskaf op 'n groep nie, mits, en weet, ons ken hulle allemaal. Mits jy so dom is om jou selfoonnommer of jou e-mailadres in die comments van 'n post te laat. Want dan is het public domain. Hy is daar buiten en enige iemand kan die ding dan nou vat en gebruik en spam daarmee. Dit is ook om jy ewe skielik allerne weet goed kry, soos wil jy 'n begrafnispolis hê of hierdie vreemde ou wat jou bel oor kan ons jou kar vir jou diens. Jy weet, allerne snaakse goed gebeur ewe skielik. Nou die poppiewet, soos wat ek hom sien, die naaste wat hy vir my kom aan op Facebook, en nou enigszins op Facebook van toepassing is, is bloot om jou teen jou eie domheid te beskerm. Want jy dan is die ou wat die e-mailadres of jou selfoonnommer vir wie ever ook gegee het, poepies@paapenvoes.co.za. So, jy sê, don't do that. Daar is in teendeel, weet jy, sagte ware is slim genoeg en is verskriklik maklik om so vinnige programmetjie te skryf om daai adresse te skep soos in op te raap. Enige e-mailadres het 'n @ teken in. Ek meen in my geval info@bochum.co.za. Enige iets na die @ is 'n domein, so @bochum.co.za. Enige iets voor die @ is 'n persoon. Dis so maklik as dit. Nou, al wat jy hoef te doen is om 'n program te skryf en van om te vra, hardloop al die comments deur vir die @teken. En enige iets voor die @ tot waar jy spasie kry en na die @ tot waar jy spasie kry is 'n e-mailadres. Skep daar e-mailadresse en daar is hy. Daar is hy op een of ander spammer se lys. En dan begin daai ouens natuurlik daai lyste verkoop, want jy het ons nou nie eksplisiet toestemming gegee daarvoor nie. Eish. So anyway. Ok, nou, soos wat jy geluk het wil hee, daar is een ou vriend van my wat so pas per WhatsApp ingekom het en het gesê het, nee, maar as hy aan my kar wil diens en hy stuur vir my een WhatsApp, dan weet ek wie hy is, so dis nie spam nie. Ja, Chris, nee, ek weet wie hy is. Anyway, ouwens, that's it, ek denk dis my story vir vanavond oor en voorbij. Hoor jy asseblief, gaan loer in, bochum.co.za, die goed wat ek daar neergesit het, is nie sommer hier jy goed is nie, ek is rarig baie, baie happy. En, as ek sê, ek het hard gewerk en ek het hard gesoek, jy het gevra vir die, laat waai, asseblief man, asseblief, give me that man nie, want rarig, dit gaan ook maar sokkel aan die kant, help oom wat sokkel, dankie jylle ne, kyk noord, bochum voort ne, cheers vir eers.